Gaan ons nou weer. So, ons is nou net gebel. Buite Herbertsdale. Ons gaan gou kyk of ons hom kan kry. Ons vermoed is dalk 'n cobra, maar obviously ons weet nie hoe ons daar aankom nie. So ja. Ons kyk, plaas net buite Herbertsdale. En ja, ons gaan gou kyk wat ons kan vang. Vandag is baie warm, so obviously wanneer dit begin warm raak en goeters, dan kom die slange uit. Alright julle, kom ons kyk wat kry ons vandag. Julle, ons is nou weer terug op die plaas. Alex, Devin. Hallo. Hallo, ek weet julle kom kuier. Ja. Ek het hier ingekom met die quadbike en gepark en ek en hy staan en gesels en sien hy slang hier, hy staan regs voor. Ek het net hom maar onder en Ja, hierdie ding kry ek sien. Ek wyf die boomslang. Weet jy dit? Nee, ek ken slange. Kan hom sien. Okay, een ander. Weet jy, wil jy quadbike eers uittrek hier? Hy sal nie hier in die skuur ingaan. Nee, ek sal hom vang voor hy in die skuur in wegkom. Kaapse kobra, jy kan 'n bietjie, sy kop is bietjie groter, hè. 'n Kaapse kobra, ja, hy het sy oë is kleiner. Ja. Ek dink ons kort een size kleiner hierso vir enetjie. As jy fout maak, is dit jou lewe. So. Hey, hey, hey. Te warm, ja. Dis 'n pipe. Die pyp reg. Ja. Net vir daai pyp as dit ek wil net hierdie oop draai. Nou net lekker stil. Ja, jy kan daai pyp sommer net so neersit. Lekker wyfie met die groot oë. Sy gaan nou uitkom. Daar is kom, hy kom sy. Daar is hy. Okay, is alright. Right. So kan verstaan hoekom jy dink dis 'n kobra, want jy sien daai koper, Ja. maar as jy nou die oë kyk, sien jy hoe groot is hulle. Hulle het daai moerse groot oë. Nou is nie 'n kobra nie, maar dit is wel Afrika se giftigste slang. So sy gif is sterker as enige ander slang. Wat net beteken jy het minder gif nodig om jou dood te maak. Ja. Maar om gebyt te word deur 'n boomslang, hy sal altyd probeer liewerste wegkom van jou af. As jy hom nou nie kans gee nie en jy maak nou soos wat ek gefokker maak het, dan gaan hy omdraai en hy gaan jou byt. Verstaan? So ja, maar dis 'n wyfie. Dis hoe hulle lyk. Met daai mooi groot oogies van hulle. Dis hy. Ja, well done. Okay. As jy vir hulle nou kans soek gee om weg te kry, dan is dit wat hulle altyd probeer. Net so, wat jy. Dis hy. Yes, well done. Dis hy. Baie dankie. Plesier, plesier. Gebel vir nog 'n slang. Hulle dink is 'n pofadder. Ons het nou net daai wyfie boomslang gevang hierso op die plaas. En ons bly ons kan hom gekry het vir hulle in die quadbike. En nou moet ons jaag na volgende een toe. So dis hoe dit begin. As die dag warm raak en dit begin afkoel, dan is al die slange aan die beweeg. Gou terugjaag na hierdie eiendom toe en kyk of ons hierdie mense kan help met hierdie pofadder. The Venties are there by the corner there. We're coming to this area there. Straight T-junction, you go right. Dis nommer 72. Julle kom kuier. Dan doen dit. Okay. Hy is in die pyp. Ja, ek moet net gou dink aan wat ek die koffie nou gaan insit. Alright julle, ek is baie onprofessioneel want ek het nie genoeg toerusting nie, maar ons gaan dit maak werk. Ja, nee, dual. Ja, dual is die beste manier. Beste manier. Kyk, saam met 'n lieflike pofadder. O, hel, sommer net hier by die deur. Ja, die lê. Okay, julle. En hy is agressief, hy pik, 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 pik. Ja nee, kyk so, 'n pofadder is die slang wat die meeste hy is die vinnigste. Dis hy wat so blaas. Dis hy wat so blaas. Dis hoekom hy sy naam pofadder is. Nee, ja. Soos jy kan hoor, Ek is bang hy gaan onder die TV. ja, so ek gaan hom vir julle uithaal, maar Hy maak so as jy afkom op 'n pofadder, dis gewoonlik wat jy hoor. Dis daai blaas geluid. O, okay. Maar is bly julle het hom gesien, want ek gaan hom gou uitbring. Ek het hom afgeneem en dit Okay. Ek gaan hom sommer hier so vir julle wys. Moenie worry, hy sal nie wegkom nie. Nee, ek sien nie, ek het nie dinge saak met dit nie. Okay, so. Ek het nie dinge saak met dit nie. So as hulle nou luister, Hoor. hierso. Reg, as jy nou byvoorbeeld op 'n wandelroete gestap het en jy het verby hom getrap. Ah, Vinnig. maar hy trek hy kop heeltemal terug. Ja, so daai is alles 'n waarskuwing. Ek sal kyk of ek Ja, seun, jy is Maar lyk my jy is lief vir die goed. Werk jy elke dag met Hier is 'n mannetjie. Ek werk elke dag met hulle. Dis 'n mannetjie, hy het 'n langer stert, die wyfie se stert is kort, baie korter. Hier is 'n jongetjie, hoor, hier is seker Sy jonk. jaar of 2 oud. Ja, is nie baie groot nie. Ja. Maar hulle is eintlik net bang vir ons, jy weet. Ja, Ek weet ja. dit lyk dalk erg, maar hy wil net wegkom van ons af. Alright. Ja, die een vir ons stuur, jy het mos Jy in my kar inbreek as jy. Jy gaan nie lewendig uitkom nie. So julle mooi aand, hoor. Mooi aan, goed gaan. Baie. Daar's julle. Dankie man. Hy is geberg, hy is geberg. Julle pofadder gevang en ons is hopelik nou klaar vir die dag, want ek is nou poot uit. So ja, ons daar was nogals lekker dag gewees van slangvang en môre gaan ons dit seker weer doen. So hou dop en baie dankie vir al julle ondersteuning met die video's en dat julle dit so share en alles. Ons waardeer dit baie. So ja, julle, baie dankie dat julle gekyk het vir hierdie episode van Slangboere en ons sien julle op die volgende een.